Geliefdes, sommige van ons is vanochtend hier met een blijdschap in ons hart. Ander het dalk trane wat ons wegsteek. Ons voetum kom uit die boek Klaagliedere, wat sowel hierdie blijdschap as die hartseer uitdruk en het voor God bring. Deur die liefde van die Here het ons nie vergaan nie. Daar is geen einde aan sy ontferming nie. Dit is elke morgen niet. U trou is groot, Here. Dit is elke morgen niet. Dit is goed om geduldig op die hulp van die Here te wachten, want dit is elke morgen niet. Genade en vrede van God ons Vader en Jesus Christus ons Here, deur die werking van die Heilige Gees. Amen. Geliefdes, kom ons luister dan nou hier aan die begin van die eredienst na die nagmaalsformulier. Ons sal die nagmaal later in die eredienst dan ook saam die nagmaal gebruik. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, die Here Jesus het voor sy dood saam met sy disippels brood en wijn geneem en gesê dat hulle dit moet gebruik tot sy gedagtenis. Daarom vier ons die nagmaal. Die nagmaal is een van die kerkse twee sakramente tot versterking van ons geloof. Met die tekens van brood en wijn verseker Jesus Christus ons deur sy gees van ons gemeenskap met God en met mekaar. By die tafel van die Here is ons ook saam om God te verheerlik. Ons glo dat die Here deur sy gees by hierdie feestmaal teenwoordig is. Wanneer ons die brood en wijn ontvang, herinner dit ons dat ons verlos is deur die dood en opstanding van Jesus Christus. Deur geloof in Jesus Christus het ons saam met hom gesterf en staan ons saam met hom op tot 'n nuwe lewe. By die nagmaal wil ons daarvan, verseker dat ons aan Christus deel het. By hierdie feestmaal rig die Here ons hoop ook op die hemelse feestmaal, saam met God en al die gelowiges. Ons behoort vir ewig aan God. Daarom hoef ons niks te vrees nie. Christus is die een wat was, wat is en wat kom, die Here van die toekoms. Rondom die tafel word die gemeenskap van gelowiges sigbaar. Ons het immers allemaal deel aan hierdie brood en wijn. Die liefde wat God aan ons skenk, bind ons aan mekaar. Voor ons by die tafel aansit, moet ons onszelf eers ondersoek en afvra of ons bereid is om deur ons doen en late hierdie band van liefde te versterk. Ons is bewus van ons eie sonde en het daaroor berou. Omdat Jesus Christus ons vergewe, mag ons by die tafel aansit. Die deelname aan die nagmaal wil ons opnuut van sy genade verseker. Wanneer ons dan van die tafel af opstaan, stuur God ons om wêreldwyd te getuig van sy versoening, sorg en liefde. God versorg ons met hemelse en aardse brood. Kom ons versorg uit dankbaarheid, ander dan ook so. Kom ons verenig in gebed voor God. Here God, so magtige Vader, ons verlosser, ons trooster. Here, dankie dat ons vanochtend hier op Goeie Vrydag ook so saam in die eredienst by mekaar kan wees. Dankie dat ons ook deur middel van die tegnologie, ook daar waarvan ons by ons huise is, ook steeds so deel kan wees van hierdie gemeenskap, wat elke jaar op Goeie Vrydag die gebeure rondom Jesus' kruisiging saam herdenk. Here God, waar ons nou in die eredienst saam op Jesus' lydingspad gaan stap, Here, wys vir ons keer op keer wat ons uit hierdie pad ook moet leer. Open ook die teksgedeeltes vir ons. En dan waar ons die voorreg gaan hê om saam ook die nagmaal te vier. Werk ook deur hierdie aardse tekens in ons om ons dan ook geestelik so te voed en te versterk. Here, ons bid ook vir elkeen wat vandag alleen, siek of hartseer is. Here, ons vra dat U by elkeen van hulle sal wees
dat U hulle sal versterk en dat U ook ons sal wys hoe en waar ons na hulle kan uitreik. Dit is ons gebed vanoggend in die naam van ons Verlosser en ons Here Jesus Christus. Amen. Geliefdes, vandag hier op Goeie Vrydag gaan ons saam met Jesus stap deur die gebeure van sy laaste dae op aarde. Ons gaan dit doen onder die opskrif van 6 woorde: verraad, alleen, beskuldiging, lyding, kruis en dood. Telkens gaan ons saam 'n teks na 'n teksgedeelte luister en dan op die teksgedeelte antwoord met 'n lied. Verraad. Matteus 26 vers 6 tot 16. Terwyl Jesus in Betanië in die huis van Simon die melaatse aan tafel was, het 'n vrou by Jesus gekom met 'n albaste fles baie kosbare reukolie en het op sy kop uitgegiet. Toe die disippels dit sien, was hulle verontwaardig. Waarom so 'n verkwisting? Vra hulle. 'N mens kon die reukolie vir baie geld verkoop het en dit vir die armes gegee het. Jesus het dit gemerk en vir hulle gesê, waarom maak julle dit vir die vrou moeilik? Sy het 'n goeie daad aan my gedoen. Die armes het julle altyd by julle, maar vir my het julle nie altyd nie. Deur hierdie reukolie op my liggaam uit te giet, het sy my voorberei vir my begrafnis. Dit verseker ek julle, oral waar hierdie evangelie in die hele wêreld verkondig word, sal daar ook vertel word wat sy gedoen het tot 'n herinnering aan haar. Judas onderneem om Jesus te verraai. Toe het een van die 12 disippels, die een wat Judas Iskariot genoem is, na die priesterhoofde toe gegaan en gesê, wat sal julle my gee as ek sorg dat Jesus in julle hande kom? Hulle het hom toe 30 silwer muntstukke betaal. Van toe af was hy op die uitkyk na geskikte geleentheid om Jesus te verraai. Kom ons sing dan nou gesang 399 en daarvan vers 3. Alleen, Jesus in Getsemane die aand voor sy dood. Toe kom hulle by 'n plek met die naam Getsemane en Jesus sê vir sy disippels, sit hier terwyl ek bid. Daarna neem hy vir Petrus, Jakobus en Johannes saam met hom. Hy het ontsteld en beangs geword en vir hulle gesê, ek voel doodsbenoud, bly hier en waak. Hy het toe 'n eentjie daarvan aan dan op die grond gaan kniel en gebid, dat dit moontlik is, die uur van lyding nie vir hom sal aanbreek nie. Hy het gesê, Abba, Vader, alles is vir U moontlik. Neem hierdie lydingsbeker van my af weg. Moet nogtans nie doen wat ek wil nie, maar wat U wil. Hy kom toe terug en kry die drie aan die slaap
en vra vir Petrus, Simon, slaap jij? Kon jij niet eens 1 uur lang wakker blij nie? Jylle moet waak en bid, zodat jylle nie in versoeking kom nie. Die gees is wel gewillig, maar die vlees is zwak. Hy het weer gaan bid, en diezelfde gebed as voorheen uitgespreek. Hy kom toe terug en kry die 3 weer aan die slaap, want hulle was baie vaak. Hulle het nie geweet wat om vir hom te sê nie. Toe hy die 3de keer terugkom, sê hy vir hulle, slaap en rus julle nou nog. Dit is genoeg. Die tyd het gekom. Die seun van die mens word in die hande van die sondaars oorgegee. Staan op, kom ons loop. Kyk, die man wat my verraai, is hier nabij. Gesing dan gesang 380 vers 1. Beskuldiging Markus 14 en Markus 15. Die priesterhoofde en die hele Joodse raad het probeer om 'n aanklag teen Jesus te kry om hom dood te maak, maar hulle het niks gekry nie. Baie mense het vals getuienis teen hom afgelê, maar die getuienis het nie ooreengestem nie. Sommige van hulle het na vore gekom en vals getuienis teen hom afgelê deur te sê, ons het hom hoor sê, ek sal hierdie tempel wat deur mense gemaak is vernietig en binnen 3 dae ander een bou wat nie deur mense gemaak is nie. Maar ook hieroor het hulle getuienis nie ooreengestem nie. Jesus voor Pilatus, die môre vroeg het die priesterhoofde saam met die familiehoofde en die skrifgeleerdes dadelijk as volle Joodse raad 'n vergadering gehou. Hy het Jesus geboei en hom toe weggebring en aan Pilatus oorgelever. Pilatus het vir hom gevra, is jy die koning van die Jode? Jesus antwoord hom, dit is soos u sê. Die priesterhoofde het hom van baie dinge beskuldig. Pilatus het hom toe verder ondervra, verweer jy jou glad nie? Het hy gevra, kyk waarvan beskuldig hulle jou alles? Jesus het echter niks meer gesê nie, sodat Pilatus verbaas was. Lyding. Liefdes, nadat Jesus tot die dood veroordeel is, het hulle hom eers gemartel. En ons lees reeds iets van hierdie lyding wat op Jesus sou wag in Jesaja 53 vers 1 tot 5. Wie sal ons glo as ons hiervan vertel? Wie sal die mag van die Here hierin kan raak sien? Die dienaar was soos 'n loot wat voor die Here uitspruit, soos 'n plant wat wortel skiet in droë grond. Hy het nie skoonheid of pracht gehad, dat ons hom sou kyk nie, nie die voorkoms dat ons van hom sou hou nie. Hy was verag en deur die mense verstoot, 'n man van lyding wat pyn geken het, iemand vir wie die mense die gesig wegdraai. Hy was verag, ons het hom nie gereken nie. Toch het hy ons lyding op hom geneem. Ons siektes het hy gedra. Maar ons het hom beskou as een wat gestraf word, wat deur God geslaan en gepynig word.
oor ons oortredinge is hy deurboor. Oor ons sondes is hy verbrysel. Die straf wat vir ons vrede moes bring was op hom. Deur sy wonde daar vir ons genesing gekom. Kom ons sing gesang 389 vers 2. Kruis, Matteus 27. Toe hulle uitgaan, kry hulle man van Sirene met die naam Simon, en hulle het hom gekommandeer om Jesus se kruis te dra. Hulle kom toe by 'n plek wat Golgotha genoem word. Dit beteken kopbeenplek. Daar het hulle hom 'n mengsel van wyn en gal gegee om te drink. Maar toe hy dit proe, wou hy dit nie drink nie. Hulle het hom gekruisig en sy klere verdeel deur te loot. Daarna het hulle gaan sit en by hom waghou. Bokant sy kop het hulle die aanklag teen hom in skrif aangegee. Dit is Jesus, die koning van die Jode. Saam met hom het hulle ook twee rowers gekruisig, een regs en die ander een links van hom. Die mense wat daar verby geloop het, het Jesus gelaster. Hulle het die kop geskud en gesê, jy wat die tempel afbreek en in 3 dae opbou, red jouself as jy die seun van God is en kom van die kruis af. Net so het die priesterhoofde saam met die skrifgeleerdes en die familiehoofde ook gespot en gesê, ander het hy gered, maar homself kan hy nie red nie. Hy is mos die koning van Israel, laat hy nou van die kruis afkom, en ons sal in hom glo. Hy het op God vertrou. Laat God hom nou red, as hy dan behaag in hom het. Hy het immers gesê, hy is die seun van God. Gesang 377 vers 1. Liefdes, ons gaan dan nou saam die nagmaal vier. En elkeen van u word dan ook uitgenooi om dit saam met ons vanoggend te vier. Liefdes, Jesus het gesê, ek is die brood wat lewe gee. Wie na my toe kom, sal nooit weer honger kry nie. En wie my glo, sal nooit weer dors kry nie.
Die brood wat ons breek, is die gemeenskap met die lichaam van Christus. Neem eet en glo dat sy lichaam gebreek is tot volkome versoening vir ons elkeen. Die beker van danksegging is die gemeenskap met die bloed van ons Jesus Christus. Neem, drink en vertrou opnuut op die waarheid dat sy kostbare bloed vergiet is tot 'n volkome versoening vir ons elkeen. Geliefdes, kom ons vat dan nou elkeen 'n oomblik en raak net stil voor God in gebed. Amen. Dood. Het was al omtrent 12:00. Toe kom daar duisternis oor die hele land. En dit het tot 3:00 geduur. Die son het opgehou om te skyn. Die voorhangsingel in die tempel het middeldeur geskeur. Jesus het hard uitgeroep. Vader, in die hande gee ek my gees oor. Na hierdie woorde het hy die laaste asem uitgeblaas. Toe die offisier sien wat gebeur het, het hy God geprys en gesê, hierdie man was werklik onskuldig. Ek lees dan vir u ons gebed en as slotsang lied 383. Die eiland sterf, die dag word duister, waar hy vir sonde lei, so, sonder eer en sonder luister, wel die soldate stry. Sy gees beveel hy aan sy vader, hy spreek geen kruiswoord meer, en uit sy wond kom bloed en water, asof die dood regeer. Hy sterf vir ons so diep verlore, vir ons stort hy sy bloed. So word ons nou uit God gebore, hernie in ons gemoed. Laat ons hom dan nou dankbaar nader, wat so uit liefde lei. Deur hom het ons in God 'n vader, wat ewig vader bly. Hy wat vir al ons skuld deurboor is, het hier geen stryd ontsien. Hom, wat in al sy angs verhoor is, kan ons vrymoedig dien. Hy is by die Vader, hoog verhewe, volmaak in heerlikheid, maar deur sy gees is hy ons lewe, vir tyd en ewigheid. Amen. Geliefdes, vanoggend het ons saam met Jesus sy laaste 2 of 3 dae op aarde beleef. Kom ons vat dit wat ons vanoggend saam gelees het, ook saam met ons hieruit. Kom ons oordink dit. Kom ons raak in gebed by ons huise ook voor God stil. Wetende dat hy daardie dag op Golgotha
vir ons gesterf het, vir ons gelei het, sodat hy ons kon verlos. Ons gaan dan nou in stilte hier uit mekaar, wachtende soos die disippels na die kruisiging, maar ook in die volle wete dat Christus reeds opgestaan het. Dit is volbring. Kom ons gaan dan nou in vrede.